By Engelaris Park is jong mense en kinders vir ons verskriklik belangrik. In 'n wêreld waar dinge onseker is en waar jong mense gekonfronteer word met 'n klomp uitdagings in die samelewing, wil ons 'n ruimte skep waar hulle kan voel hulle behoort, waar hulle kan groei en ook liefde beleef. Die roeping van ons gemeente is die liefde van God vir elke mens oor alle grense heen. En is ons doel dat elke jong mens God se liefde moet beleef en ook uitleef. Ons pad met die jong mense begin by die doop. Die doop is die sigbare teken van God wat ons gekies het. En daar is verskillende maniere hoe ons die Here van klein tot groot bedien. Ons begin met die Peter en Kleuterkerk en as jy na die laerskool toe skuif, dan skakel jy in by die laerskool katekese. In graad 7 skakel jy oor na die jeugbediening op sondaaande waar die tieners en studente bedien word. Ons bediening aan jong mense strek wyer as net sondaa. Deur die jaar is daar kampe, uitreike, vakansieprogramme, jeuggroepe en verhoudingsbougeleenthede soos fliekaande, connect vir studente en kuiers by die Lapa. Daar word ook baie moeite met die ouers gedoen om hulle te help met geloofsvorming by die huis. Ons noem hierdie bediening huisgeloof. Die kinders se geloof word gevorm deur op 4 belangrike aspekte te fokus: verhoudings, Bybelkennis, diens en disippelskap. Hier is die kernaspekte van geloofsvorming. So sien asseblief die flyer op die webwerf om seker te maak van al die tye van wanneer die aktiwiteite plaasvind en raak so betrokke. So moenie op jou laat wag nie, raak deel en neem deel en belê so in jou kind se toekoms.